Lieve gemeente, baie seën vir 2021. In die genade en vrede van God onze Vader en die Heere Jesus Christus deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof hier aan die begin van een nieuwe jaar die Heere in ons lied. Die thema waarover ek gaan praat is dat 2021 sal beter wees. 2021 sal beter wees. En hierdie is een van twee preke waar ek gaan praat oor Jesus' woorde in die bergpredikasie, wat handel oor sout en oor lig. Dit vorm dus nog steeds deel van een reeks oor die nieuwe normaal, waarin die Heere vir ons sy nieuwe norme gee. Met hierdie boodskap het ek een paar oogmerke. Uiteraard sê die thema dat het een nieuwe jaar spreek moet wees. En verder wil ek ook graag in die loop van hierdie twee preke verwys na die verband tussen die vorige saligspreking, waarna ons geluister het op die 27ste December. Salig is die wat vervolg word en hierdie woorde oor sout en lig. En dan ook wat die verband is tussen hierdie woorde oor sout en lig van Jesus en wat hy hierna sê oor die vervulling van die wet. En dan was dit vir my een verrassing hoe dat die kerspreek van 25 December ook deel is van hierdie boodskap, omdat die kerspreek juist vir ons perspektief gee op Jesus' woorde van sout en van lig.
Maar nou wil ik jou eerst nooi om te luisteren naar Jesus' woorden in Matthäus 5 vers 13 tot 16, die gedeelte wat dan op die zaligsprekingen volg. Daarin sê Jesus, jylle is die sout vir die aarde. Maar als die sout verslaan het, hoe krijg je mens dit weer sout? Dit is niks meer waard nie. Dit wordt buitenkant weggegooid en die mensen vertrapt het. En jylle is die licht vir die wereld. Een stad wat op een berg lee, kan nie weggesteek word nie. Net so steek niemand een lamp op en sit het onder een emmer nie. Maar op een lamp staander, zodat het die hele huis kan verlig. Laat jylle licht so skyn voor die mensen, dat hulle jylle goeie werke kan zien en jylle Vader wat in die hemel is, kan verheerlik. Heere Jesus, U is die licht vir hierdie wereld en my gebed is dat U vir ons hier aan die begin van die jaar dier U gees en U woord nieuwe perspektief sal gee en dat U U woord vir ons sal oopmaak en dat ons U teenwoordigheid in ons levens sal beleef. Ek vra dit in U naam. Amen. So, Jesus' woorde oor sout en licht is waaroor ons praat hier aan die begin van die jaar en ek gaan oor drie sake praat, drie hoofgedagtes. In die eerste plek, 2021 sal slechter wees. Dit begin eers negatief. 2021 sal slechter wees. Dit is die eerste hoofgedagte. Die tweede is, 2021 sal beter wees. En die derde gedagte is, hoe sal 2021 beter wees? En in vandagse boodskap gaan ek net na die eerste twee punte kyk, en net gedeeltelik na die tweede punt kyk, en wanneer ons op die tiende weer oor hierdie onderwerp praat, gaan ons vooral kyk oor hoe 2021 beter sal wees. Waarom is die eerste punt 2021 sal slechter wees? Want dit is baie duidelik die context van Jesus' woorde. Hy sê, jylle is die sout vir die aarde, en jylle is die lig vir die wereld. En nou was het so in die antieke wereld, soos wat het vandag nog steeds so is, dat sout een verderfwerende eienskap het. Sout maak goed wat vrot is, om minder vrot te wees. Dit werk verderf tee. So wat is Jesus bezig om te sê? Hy is bezig om te sê dat die aarde waarop ons woon, al hoe meer bezig is om verderflik te raak, al hoe meer achteruit gaan. Diezelfde geld vir lig. Lig skyn in die duisternis. Lig verdryf duisternis. Met ander woorde, die wereld waarin ons leef, is een plek wat vol en toenemend vol duisternis is. So, dit is belangrijk dat ons hier aan die begin van die jaar nie een illusie sal hê, dat 2021, maar net omdat die horlosie geskuif het na een nieuwe jaar, een beter jaar sal wees. Ons is in elk geval nou weer in een nieuwe vlag van COVID, en dis asof dit een metafoor is wat vir ons sê, hierdie jaar gaan slechter wees in die gewone verloop van sake. En dit sien ons ook hierin. Sout werk verderf tee. Ek wil en dit beteken die wereld is vol verderf. Ek wil een beeld gebruik wat baie sleg is vir julle wat op vakantie is, en ek wil ongelukkig met die nuus breek dat Eskom weer bezig is met load shedding. En dit beteken dat jou vrieskas in die middel van die nacht, wanneer load shedding aan die gang is, kan trip en nie noodwendig weer gaan aangaan as die krag weer aangaan. En wat dan gaan gebeur is dat jy een baie slechte verrassing gaan kry as jy jou ijskas of vrieskas oopmaak as jy terugkom in Johannesburg. Elke dag wat die krag af is en die ijskas of vrieskas nie weer aangekom het nie, word die kos wat in die ijskas is, daai vleis een bietjie vrotter. En dit is een prentjie vir die wereld waarin ons woon en die aarde waarop ons woon. Die wereldse krag is af en elke dag wat die wereld nader kom aan die wederkomst van Jesus, gaan die wereld meer af. Word die wereld meer een verrotte plek en word die wereld waarin ons woon donkerder. Dit sien ons baie duidelik uit die heilsgeskiedenis, die geskiedenis van die Bybel, en ons sien dit ook in die geskiedenis van die kerk wat na die Bybel se kanon afgesluit is, homself uitgespeel het. Denk maar
om hierdie punt net te illustreer aan Genesis 1 en 2, waar God alles goed gemaakt het en die mens na sy beeld en na sy gelijkenis gemaakt het. Alles was goed. Dit is nie Godse skuld dat die wereld een plek is wat sout nodig het en wat lig nodig het nie. Maar dan vind die sondeval plaas waarvan ons in Genesis 3 lees. Die mens val in sonde en die eerste moord gebeur in Genesis 4, waar Kain vir Abel doodslaan. En dan gaan het een bykie opwaartse krijg het een bykie opwaartse grafiek daarom weer, want die Here bring verzet, hy gee verzet in die plek van Abel wat dood is. Maar die nageslag van Set raak weer heeltemal verdorwe, zodat die Here die aarde met die sonvloed moet tref. Maar dan gee hy een nieuwe leier, een nieuwe persoon, hy gee vir Noag, in die ark met 8 mense maak God weer een nieuwe begin. Telkens gee hy sy sout en gee hy sy lig. Maar die nageslag van Noag maak het ook nie. Die verderf en die duisternis tree maar weer in. En ons lees die geskiedenis van die toring van Babel, waar die mens sy technologie, sy God word. Dat die mens maak bakstene en bou 'n toring wat tot aan die hemel reik. En God moet afkyk. Dit lyk vir my na 'n stukkie goddelike sarkasme, na hierdie mens vir wie niks nou meer onmoontlik is nie. So, dan kom daar weer verderf in die wereld in. En dan moet God weer een nieuwe begin maak met Abraham. Daarvan lees ons in Genesis 12, wat die vader van die verbond is. En nou denk ons, miskien sal Abraham, Isaac en Jacob, Jacob sy ander naam is Israel, hy is die vader van die Israelite, miskien sal die wereld nou regkom met die nieuwe sout en lig wat God gegee het. Maar die volk beland in Egypte, en dit was nie hulle skuld nie. Maar daar in Egypte is die wereld so verderflik vir die Israeliete, dat hulle vergeet wat hulle God, hulle nie eers meer weet wat hulle God se naam is nie. Vir 400 jaar is hulle slawe in Egypte, en moet God weer sy naam vir Moses gee om aan hulle te openbaar. En die Here gee vir hulle hierdie leier Moses wat hulle uit Egypte uitlei, en ons dink, nou is die sout en die lig daar. En hy lei hulle uit Egypte uit en hulle kom by Sinaï en God geef hulle die waarheid van sy woord, wat een lamp vir ons voet is en een lig vir ons pad is. Hy geef hulle die wet. Maar wat gebeur? Die verderf tree weer in. Die duisternis kom weer op die toneel. Want die geskiedenis van die goue kalf is die volgende wat gebeur. En dit veroorsaak dat hulle vir 40 jaar in die woestijn rondswerf. Al het hulle die wolkolom en die vuurkolom gehad, kom die goue kalf. Al het hulle die lig van die wereld gehad, gaan sondig hulle weer teen God. Dit is die geskiedenis van die mensdom. En dan dink ons, miskien gaan dit nou beter gaan, wanneer daar weer sout en lig kom, wanneer Joshua op die toneel kom en hy lei hulle in die beloofde land in. Maar baie gauw is die rigtertydperk daar, waar elkeen doen wat reg is in sy eie oë. Waar het een leierloose situasie is, waar aan die sout en lig is. En dan maak God weer een nieuwe begin, dat hy konings gee, en dit bereik een hoogtepunt met David en sy seun Salomo, wat die vrede rijk van Israël se koning is. Maar baie gauw gaan dit van daar af ook weer achteruit, kom tree die verderf weer in, kom die donkerte weer in, want daar kom verdeeldheid, die Noordryk en die Suidryk, split in twee. En hulle word in ballingskap weggevoer. Die 10 stamme kom nooit weer terug na die beloofde land toe nie. En wanneer die 2 stamme terugkom, uiteindelik uit hulle ballingskap uit, na 70 jaar in die beloofde land, dan vergeet hulle weer die Here. En dan is daar vir 400 jaar stilte, waar God geen profeet stuur, om homself verder aan hulle te openbaar nie. En dan word die Messias gebore. Dan kom die lig in hierdie wereld in, en dan denk ons, maar nou sal dit beter gaan. En dan lees ons in die geskiedenis van die vroeë kerk, dat die Heilige Gees uitgestort word, en God se lig is nou daar, die sout en die lig is daar, maar dit bly nie daarby nie. Die kerk is nie net die kerk van Handelinge 2, waar die Heilige Gees regeer nie, die kerk is ook die kerk van Handelinge 5, waar Ananias en Safira vir die Heilige Gees lieg en sterf. Dit is ook die kerk van Handelinge 6, waar daar die eerste voorval van racisme is, waar Grieksprekende weduwees oor die hoof gesien word.
En as ons kyk hoe die kerkgeskiedenis van daar af ontvou, dan sien ons in die briewe van Paulus allerlei probleme wat daar in die kerk insluip, wat nodig is om in sy briewe aangespreek te word. Dit bly maar net nie 'n ideale prentjie nie. Dinge gaan maar telkens agteruit. En dan kom daar eintlik 'n goeie tyd vir die kerk. Die brief Openbaring spreek dit vooral aan, wat hoop gee in vervolging. In vervolging bloei die kerk, in vervolging bloei die kerk nie net in die fysische bloed nie, maar die kerk gaan ook vooruit. Dis asof die sout in die lig in die tyd van vervolging beter deurwerk. Maar dan kom Constantijn, die Romeinse keizer, tot bekering, en dan word die Romeinse kerk, die Romeinse Rijk, word 'n Christelike Rijk. En dan denk ons maar, dit is nou die begin van een nieuwe era. Maar dit is juist die donkerste tyd vir die kerk. Dit is die begin van die middeleeuwe, van die donker tyd waar die paus politieke mag het, waar mense in bygeloof en vrees gevangen gehou word in die kerk, waar daar die grootste afgoderij is, die donkerste tyd van die kerk, die middeleeuwe. En dan lyk dit of die lig 'n bietjie deurbreek met die renaissance, waar daar nuwe lig vir die mens in die mense rede inkom, en met die reformatie van die 1500s, van die 16de eeuw, met 'n Martin Luther wat opstaan teen die donkerte, wat die lig verwoord in die donkerte van die Rooms-Katolieke Kerk, en reformatie bring en hervorming bring. En hierdie reformatie veroorsaak nie net 'n geesvervulde en 'n geestelike reformatie nie, maar ook dit verander ook die wêreld. Die boekdrukkuns word uitgevind. Die Franse revolusie gebeur. Die mens kom tot wasdom. Franse revolusie 1789 in die 18de eeuw. En dit is die geboorte van die verligting, soos die mensdom homself nou noem. Van die modernisme, is 'n ander woord vir die verligting, die Aufklärung. Nou gebruik die mens sy kop. Nou breek die lig vir die mens deur, want onthou, ons sê, Jesus sê, ons is die lig vir die wêreld. En nou is daar 'n wêreldwye optimisme, want daar is die een deurbraak na die ander. Op die terrein van tegnologie, op die terrein van die mediese wetenskap, en die mens is optimisties dat ons met ons rede, met ons verstand, van die wêreld 'n beter plek gaan maak. Dinge gaan nou sin maak. Ons is verlos van die donkerte van die verlede. Daar gaan nie meer siekte wees nie, ons gaan nie plaag kan hokslaan, ons sal oorloof van ons kan afweer, want ons gaan toch sin praat nou met mekaar. Maar dit hou nie. Want wat is agter die skerms aan die gang? Ja, daar is baie voordele in die tyd van verligting, in die tyd van die modernisme. Daar is baie deurbrake, soos byvoorbeeld met die reformatie. Maar die Satan is met 'n donker plan besig in die lig, en dis die ironie hiervan, dat daar donkerte in hierdie lig is. Waarmee is hy besig? Hy is besig om die mense verstand, die mense rede, sy God te maak, sodat daar 'n grenslose vertroue is op die mense verstand en die mense rede. Net soos by Genesis 11, waar die tegnologie die mens verhef, was tot selfverheffing gelei het, gebeur dieselfde hier. Geestelik is hierdie tydperk wat ons die modernisme noem, of die verligting noem, die begin van moderne ateïsme. Dis die tyd waarin die Bybel, wat 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad moet wees, versnipper word deur skrifkritiek, waar 'n moderne Jesus ontwerp word, wat nie meer die Jood van die Bybel is, Jesus van Nazareth is nie, maar wat al hoe meer lyk soos die een wat omskep, soos 'n 19de eeuwse Europeër. Dis die tyd waarin daar nie meer oor wonderwerke van Jesus gepreek word nie. Dis die tyd waar teoloë openlik sê, ons kan nie oor Openbaring preek nie, want dit maak nie sin met ons rede nie. Sodat 'n Hollandse oomie eenmaal gesê het, hy kan nie verstaan hoe dat een Openbaring nou een verduistering geword het nie. So hierdie tyd van verligting en optimisme het nie gewerk nie. En hierdie Jesus wat geskep is, het eintlik op homself in mekaar geval. Want modernisme kon nie bewys, kon nie wetenskaplik verklaar hoe dat mense vervolg sal word, hulle lewe sal verloor vir 'n Jesus wat nie werklik uit die dood uit opgestaan het nie, maar net 'n storie wat hulle uitgedink het nie. En hoe dat 'n Jesus wat nie wonderwerke gedoen het nie,
wat eindelijk net een gewone nice ou was, gekruisig zou worden dier die overheden. So dit was inderdaad een donker tijd. Dit was die tijd waar die technologie en die hele technologische revolutie gesinne opgebreek het. Waar pa en seun nie meer saamgewerk het nie, maar elkeen met een nieuwe loopbaan begin het. En waar gesinne opgebreek is. Dit is een tijd waar dit ingelei het, wat ons vandag mee sit, die vernietiging van die skepping, waar die mens door sy technologie die skepping vernietig, eerder as om die wereld om ons een beter plek te maak. In die Eerste en die Tweede Wereldoorlog, in die 20ste eeuw, het hier die droom van die mense rede, wat van die wereld een beter plek gaan maak, dat die licht van die mense rede nou in die wereld skyn, het hier die droom totaal verongeluk. Daar het een pessimisme gekom oor die mense vermoe om die wereld om hom te verstaan, en die wereld om hom een beter plek te maak, en in die plek van die modernisme, het die tye gekom waarin ons nou leef, die sogenaamde postmodernisme, en mense praat nou al van postmodernisme. Dis die tyd na die verlichting. Dis die tyd na die mense rede, as die God van die eeuw. En dit het baie voordele gebring. Daar is in die tye waarin ons nou leef, waar die klem nie so sterk is op die verstaan van alle sake nie, weer meer plek vir geloof. En vir die mystieke verhouding tussen ons en God. Maar soos in die donker middeleeuwe, is daar weer bygeloof, vooral deesdae onder die naam van profesie, word die een na die ander belaglike profesie, en engele gegee, en engele wat sogenaamd aan mense verskyn, extra boeke van die Bybel wat aan mense geopenbaar word. Die Satanse plan is eintlik meesterlik, om ook die namoderne tyd een plek te maak wat donker is, en een plek te maak waar daar verdere verrotting plaasvind. Want hier is sy meesterlike strategie. In die tyd van die modernisme, die tyd van die verlichting, was die mense rede alles gewees. Waarheid was alles. En nou, in die namoderne tyd, nou gooi hy waarheid weg. Waarheid is niks nie. Wat verander of wat vervang waarheid? Waarheid word nou vervang met die mens se emosie. Waarheid word vervang daarmee dat ons net allemaal gelukkig moet wees. En daarom moet elkeen geregtig wees op sy eie waarheid. Die reënboog van die namoderne tyd kan 50 Shades of Grey genoem word, pun intended, losbandigheid. Want daar is nie meer waarheid waaraan ons gebonde is. Elke ou het sy eie waarheid. In die namoderne tyd, die tye waarin ons nou leef, het tolerantie of verdraagsaamheid die groot wagwoord geword. Elkeen is toch geregtig op sy eie waarheid. Maar daar is zero tolerantie, nul tolerantie, vir die een wat opstaan vir die waarheid. Want hierdie persoon verbreek die eenheid, en hy maak dat ons nie meer allemaal goed voel oor mekaar nie. En daarom is die nieuwe godsdienst van ons tyd interfaith, dat alle godsdienste gelijk is, dat daar een klomp paaie na God toe is. En daarom is daar geen tolerantie vir die christelike geloof wat opstaan en sê, die enigste weg na God toe is deur Jesus Christus. Hy is die weg, die waarheid en die lewe nie. En nou kan julle sien waarom daar vervolging kom vir mense wat opstaan vir die waarheid. Nou kan julle die verband ook sien tussen sout en lig en salig is die wat vervolg word omdat hulle doen wat reg is. 'N halwe Jesus word verkondig. 'N halwe Jesus is in die moderne tyd verkondig. Dit was 'n Jesus gewees wat nie wonderwerke gedoen het nie, en 'n Jesus gewees wat net goed was, net goeie, mooi goed gesê het, en wat nie wonderwerke gedoen het nie. En nou is hy word hierdie Jesus vervang met die Jesus wat net dinge sê wat ons goed laat voel. Daar is in 'n postmoderne tyd nie plek vir 'n Jesus wat 'n Johannes die Doper as voorganger het en wat vir die kerkleiers, wat goeie mense was, wat na hom toe aankom. In Matteus sê, julle addergeslag,
Wie het julle wijs gemaakt dat julle die komende oordeel van God zal ontsnappen? Dit val arm een beetje hard op ons oor, wat niet mooi dingen wil hoor, dinge wat goed en mooi klink. Daar is niet plek in een postmoderne tijd voor een Jezus wat die tempel reinig, wat tafels omkeer, wat die geld van die geldwisselaars op die grond gooi nie. Daar is niet plek voor een Jezus wat in Matthäus 23 die kerkleiers, slangen, addergeslag, huigelaars noem nie. Wat voor die goede mensen in die kerk van zijn tijd. In Johannes 8 sê, jullie is kinders van die duivel. Hij is jullie vader en jullie wil doen wat jullie vader wil hee, jullie moet doen. Kan je jou indink dat je vandaag een preek hoor dat ons voor mensen binnen die kerk sê, jullie is kinders van die duivel. En jullie wil niet doen wat jullie vader wil hee, jullie moet doen. Is daar echtig nog plek in vandaagse tijd voor een Paulus wat ons herinner hoe ons leven was voordat ons wedergebore is. En wat sê, hoe, wat die mens beskryf wat niet wedergebore is nie, in Efesiërs 4, en sê hulle gedagtes leid tot niks, hulle verstand is verduister, want hy ons praat van die lig, hulle gedagtes leid tot niks, hulle verstand is verduister, en hulle het geen deel aan die leven wat God skenk nie, omdat hulle hardnekkig en hulle onkunde volhard, hulle het heeltemal afgestomp geraak, en hulle met een onversadigbare drang aan losbandigheid oorgegee om al wat vuil is te doen. Dis nie gewilde boodskappe in vandaagse tijd voor die wereld nie. Het ons regtig vandaag tijd voor mensen wat opstaan voor die waarheid en in die terrein van die apologetiek sê, so en so se leerstellings op YouTube is vals en julle moet daarvan wegbly. Het ons plek voor Efesiërs 5, wat sê, wat Paulus sê, moet niet dat iemand julle met allerlei onwaarhede mislei nie, want daardoor kom die straf van God oor die mense wat aan hom ongehoorzaam is. Vroeger was julle die ene duisternis, maar nou in die Here is julle lig, en daarom sê hy in die vers voor dit, met zulke mense moet julle niks te maken hê. Dit is niet gewild om vandaag te sê, met so en so moet ons niks te maken hê nie, want hier is die valse leer in hierdie persoon se theologie nie. Luister na 2 Timotheus 3 vers 13 en verder wat Paulus hier skryf. Hy sê, goddelose mense en bedrieërs sal voortgaan van kwaad tot erger. Sien, dit is die kenmerk van mense wat met vals leer bezig is. Hulle is bedrieglik, hulle sal voortgaan van kwaad na erger. Hulle mislei ander en hulle word self mislei. Dis die tye waarin ons leef. Maar jy bly by wat jy geleer het en wat jy vas glo. Jy weet toch wie jou leermeesters was en jy ken van kleins af die Heilige Skrif. Sien julle die plek van die woord, die Bybel in ons levens? Die Heilige Skrif kan jou die kennis bybring wat tot verlossing lei deur die geloof in Christus Jesus. Die hele Skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om in die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en een regte lewenswyse te kweek, sodat in die man wat in diens van God staan, volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. Ek beveel jou voor God en voor Christus Jesus, wat die lewendes en die dooies sal oordeel. Jy sien, die Bybel praat van oordeel, onbeskaamd, van hemel en van hel. Ek beveel jou met die oog op sy koms en sy koningskap, Jesus' koninkryk wat deurgebreek het, hy is die lig vir die wereld, in hierdie wereld, ek beveel jou met die oog op sy koms en sy koningskap, verkondig die woord, hou daarmee vol, tydig en ontydig, weerlee, bestraf, bemoedig, deur met alle geduld onderrig te gee. Is dit die boodskap wat ons uitleef vandag nog? Dat ons die woord gebruik om mekaar te bemoedig, om te weerlee, te bestraf, tydig en ontydig. Dis die Here se opdrag. En hoe bemoedig ons mekaar? Gebruik die woord weerlee, hou daarmee vol, tydig en ontydig weerlee, bestraf, bemoedig, nie deur mekaar net goed te laat voel nie, daarmee, maar deur met alle geduld onderrig te gee, die woord te verkondig. Waarom? Want 2 Timotheus 4 vers 3 sê, daar sal 'n tyd kom wanneer mense die gesonde leer nie meer sal verdra nie. Hulle sal hulle eie begeertes volg, met ander woorde net doen wat vir hulle lekker is. En wat net sal sê wat hulle graag wil hoor, hulle sal die waarheid nie wil hoor nie, en hulle tot verdigsels wend. Dis die tye waarin ons leef, en hierdie dinge gaan nie ophou nie. Die tydsgees waarin ons leef, gaan nie sommer net so verander nie.
En daarom het ek gesê, 2021 sal slechter wees. Dis wat die woorde sout en lig veronderstel. Dat die wereld in 2021 nie net met COVID slechter gaan wees nie, maar ook moreel, elke dag nader aan die wederkoms, een slechter plek word. Een donkerder plek word. Een plek meer vol verrotting gaan word. Maar ek gaan nie by hierdie gedagte afsluit nie, want Jesus sê, julle is die sout vir die wereld, en julle is die lig vir die wereld, sout vir die aarde en die lig vir die wereld. En daarin is 'n belofte in opgesluit, en dis die tweede gedagte waarmee ek nou afsluit, waaroor ek volgende week verder gaan praat. 2021, dis die Here se belofte, sal beter wees. 2021 sal 'n beter jaar wees. Wanneer ons hoor wat die Here sê en toepas wat die Here sê hier in sy woord in Matteus 5. Want hy sê, julle is die sout van die aarde en julle is die lig vir die wêreld. Hy noem sy kinders met al ons gebrokenheid sout en lig. En dit is die wese van sout om verderf teë te werk. En dit is die wese van lig om die oomblik as daar lig skyn, die duisternis te verdryf. En dit is ook ons voorreg en ons verantwoordelikheid om in hierdie jaar sout en lig te wees. Is dit nie opmerklik dat die Here kyk na mense wat down and out is, wat se omstandighede baie sleg is, wat geen hoop vir die nuwe jaar het op grond van iets wat extern buite hulle self gaan verander nie. Dat hy vir hulle sê, as hulle sy disippels is, is hulle die sout van die aarde, vir die aarde en die lig vir die wêreld. Ek wil afsluit deur te sê hoe ons sout en lig kan wees, of waarom hierdie jaar 'n beter jaar gaan wees, en net weer terugverwys na die Kerspreek van 25 Desember. In die Kerspreek van 25 Desember gaan dit ook oor die lig, die ware lig wat elke mens verlig, was aan het kom in die wêreld. Hy was in die wêreld, en die wêreld het deur hom tot stand gekom, en tog het die wêreld hom nie erken nie. Daar hoor jy dieselfde ding. Was geen erkenning in die wêreld vir die lig van die Here nie. Hy het na sy eiendom toe gekom en tog het sy eie mense hom nie aangeneem. Daar sien jy die verderf, selfs in die kerk, selfs in die volk van die Here. Maar Johannes gaan verder en hy sê, maar aan almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Hulle is dit nie van nature nie, nie deur die drang van 'n mens of die besluit van 'n man nie, maar hulle is uit God gebore. En dan was die Kersboodskap, die woord het vlees geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol van genade en waarheid. Jesus, die lig van hierdie wêreld, wat in Johannes 1 se eerste 3 verse beskryf word, het in ons wêreld ingekom. En dit gee vir ons hoop, en daarom sal 2021 gewaarborg 'n beter jaar wees vir elkeen wat Jesus omhels. Want in die begin was die woord daar, en die woord was by God, en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. Alles het deur hom tot stand gekom. Sonder hom het nie 'n enkele ding wat bestaan tot stand gekom nie. In hom was daar lewe, en die lewe is die lig vir die mense, en die lig skyn in die duisternis, en die duisternis sal dit nie uitdoof nie. Maar die Kersboodskap het verder gegaan, na die nuwe verbond toe. Daar kom daar, sê die Here in Hebreërs 8, dat ek met die huis van Israel en die huis van Juda een nuwe verbond sal sluit. En hy sê wat hierdie nuwe verbond is. Ek sal my wet in hulle harte gee. In hulle verstand sal ek dit skrywe. Ek sal my wet in hulle verstand gee en op hulle harte sal ek dit skrywe. So hierdie woord wat vlees geword het, vol van genade en waarheid, kom binne in ons. In Johannes 1 vers 16 staan daar, uit sy oorvloed het ons allemaal genade op genade ontvang. God het die wet deur Moses gegee, sê vers 17, die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Hy is die heerlikheid van God, vol van genade en waarheid. Maar wat is die nuwe verbond? Hierdie wet, die genade en die waarheid. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte bevry het, en hier is my waarheid, hier is my gebooie 1 tot 10. Hierdie wet, hierdie genade en waarheid, word nou in ons verstand gegee en op ons harte geskrywe, sodat daar lig binne in ons deurbreek. Sodat ons sout en lig self kan wees. Sodat hy binne in ons kan wees.
En daarom zal 2021 een beter jaar wees. Hieroor gaan ek verder praat in die volgende boodskap en dan ook baie praktisch meer praat oor hoe 2021 een beter jaar gaan wees. Ek bid, Heere Jesus, dat U wat vir ons wys hoe dat die wereld om ons een plek is van verdorvenheid en ons eie leven ook daarvan deel word. En hoe dat ons wat in een donker wereld is, U lig sal sien. Dankie Heere dat toe die mensdom op sy hulpeloosheid was, het die woord vlees geword en onder ons kom woon. En dat ons in 2021 U heerlikheid sal sien, vol van genade en waarheid. En dat U heerlikheid binnen in ons sal wees, U lig binnen in ons sal wees. My gebed is dat ons in U lig sal wandel in hierdie jaar. En wys vir ons, Heere, deur die nuwe normaal, deur die norme wat U gee in die bergpredikasie, hoe ons dit kan uitleef. Amen. Ontvang die seën van die Heere. Die genade van ons Heere Jesus Christus, die woord wat vlees geword het en onder ons kom woon het, die liefde van God ons Vader, en die innige gemeenskap met die Heilige Gees is en bly met jou in 2021. Amen.